Hallo, ek is Ronel Bezuidenhout. Jy luister na 40 dae van oorwinning, ons lydingstydsreeks. Vandag is die 12de aanbieding. Ek wil graag vandag met jou gesels oor oorwinning oor geestelike traagheid. En die teksvers kom uit Romeine 12 vers 11. Moenie in julle ywer verslap nie, wees vurig van gees en dien die Here. Geestelike traagheid bekruip ons selde skielik. Dit kom meestal stadig en ongemerk. Dit begin by 'n gebed wat herhaaldelik uitbly, 'n stilte wat nie meer met God se teenwoordigheid gevul word nie, geloof wat naderhand soos 'n vermoeiende plig voel, eerder as 'n lewende verhouding. Ons raak nie noodwendig kwaad vir God nie, ons raak net geestelik afgestomp en moeg. Lydingstyd dien egter as 'n genadige onderbreking van hierdie sleur. Dit skud ons wakker uit ons geestelike slaperigheid. Dit herinner ons dat Jesus nie halfhartig vir ons gesterf het nie. Hy het alles gegee. Hy nooi ons nou nie na skuldgevoelens oor ons traagheids nie, maar na 'n hernuide toewyding aan hom. Oorwinning oor hierdie traagheid beteken nie jy dwing jouself om bloot meer te doen nie. Dit beteken bloot jy keer terug na die bron. Jy vra God om jou liefde weer vurig aan te steek. Daarom wil ek graag vir jou bid. Here, ek bely dat ek soms geestelik moeg en afgestomp voel. Blaas asseblief deur u Gees weer nuwe lewe in my geloof in. Wek my passie en my eerste liefde vir u vandag weer op. Help my om u nie uit gewoonte nie, maar met 'n vurige hart te dien. Dankie dat u my hart verkoop en my krag elke dag vernuwe. Amen. Ek gesels môre weer met jou, dan praat ons oor ongeduld.